Galasiërs 3 verse 6 tot 14. Die gedeelte praat oor die wet en Abraham se geloof en bring die twee bymekaar. Abraham wat glo en God red. Abraham wat in God glo. En dan uiteindelik Jesus wat die wet vervul. Eintlik wat hy sê is dat dit gaan nie meer oor die wet nie, maar dit gaan oor die verhouding wat ons nou met God het. Ek wil twee tekste uitlig hier. Vers 7. Julle sien dus dat die wat glo kinders van Abraham is. Met ander woorde, mede-erfgename van die beloftes wat Abraham ontvang het. Dit is dus die geloof, die wat glo, wat saam met die gelowige Abraham geseën word. Hierdie tyd seën ons mekaar. Ons wens geseënde Kersfees, voorspoedige nuwe jaar. Maar waar kom ons werklike seën vandaan? Waar kom die werklike geskenk van die lewe vandaan? Dit kom van ons verhouding met God. Wanneer ons in verhouding met God is, dan verwag ons die seën wat Abraham ontvang het. Dat God by hom sal wees en dat hy sy volk die volk van God genoem sal word, sy mense. En dit sluit ons ook in deur die geloof in Jesus Christus, wat ons deel maak van daardie familie van God, kinders van God.